Goeiedag, dit is Steven Davies hier. In die video wil ek net met jou praat oor die wondversorging, veral wat betref die voorkoming van letsels of die vermindering van letsels. En ek sê maar wat hulle vir my gesê het, die wondsuster. En dit is namelijk, ek is op die oomblik gaan ek in vir my 8ste week. Jy kan sien die wond is baie mooi, maar hulle het vir my gesê dat ek moet van hierdie micropore strips, micropore bandage, moet ek aansit hier op die wond, en ek het gelees dan die micropore, wat die micropore doen, is namelijk dat dit strek styf hier in die letsel, die wond, so dat ek dink daar is pigmente of iets, wat dan saampak as dit nie is nie, en anders word die letsel te dik. So al wat jy doen is jy plak het dan styf op die wond, en dit verhoed dan dat daar klomp pigmente kom en dan die letsel dik raak. Die micropore moet jy dan ook baie dra. Jy doen maar vir 3 maande lang aansit. Direk voordat ek gaan shower, dan haal ek dit af en dan daarna, rukkie daarna, dan sit ek dit gewoonlik aan. En jy moet dit dan hou vir 3 maande om te sorg dat die wond, veral wat betref die letsel, nie lelik raak nie. So omdat dit buigings by die knie en dit styf is, dan maak ek maar gewoonlik, buig ek my knie, so ver as wat ek kan, ek buig hom, en dan as ek hom gebuig het, jy kry ook dunner micropore, jy kry van die dunner type, maar die wond is 'n bietjie, jy kan sien hy loop met 'n draai daar so ek gebruik maar die dikkes. Maar dikkes is 'n bietjie duur, maar jy kan wegkom met die helfte, maar dan moet jy net mooi plak seker. Die helfte dikte, die helfte is natuurlik baie goedkoper. Ek sit hom so 'n paar centimeter hierbo 2, en dan weet ek maar so sy moet gaan daar so. En dan plak ek hom maar daar so op. Plak ek hom maar daar op. En die moet ek dan doen so vir 3 maande. Die micropore kry jy by enige apteek, jy kom by Diskem, jy kan hom by Clicks of watter apteek ook al kry. Ek maak maar die buiging, want as daar nie die buiging is, dan is dit 'n bietjie moeilik om die knie te buig, en jy moet nog oefeninge doen en alles. Thank you very much for watching this video. We love constructive comments and criticism. Please like and share this video, and please subscribe.